Julle, dit is Henny Swanepoel hierso, en ek het die voorreg om vanoggend met julle 'n skrifgedeelte te deel en iets daaroor te gesels. Ons gaan vanoggend die tema hê, gebed is kontak met die lewende God. Maar kom ons raak eens vir 'n oomblik stil. Hemelse Here, as ons stil raak, dan raak ons bewus van u grootheid en u teenwoordigheid. Dis 'n geweldige voorreg, Here, wat ons het om net stil te raak en bewus te raak van wie u is. Ons wil u vanoggend eer en loof en prys. Ons wil vir u sê dat ons verstom staan oor ons eie min kennis van u, maar dan wil ons ook vir u dankie sê dat u uself in u woord in ons openbaar en dat ons iets van u mag weet, veral dat u vir ons omgee en vir ons lief is. Dit is onverstaanbaar, Here, maar ons wil maar net sê dankie vir wie u is. Dankie vir 'n paar oomblikke wat ons sommer net 'n bietjie na u woord kan luister en bietjie daaroor kan gesels. Ons bid dat u vir ons intens bewus sal maak van die goddelike teenwoordigheid. Amen. Skriflesing is Matteus 6 vers 33 en ek gaan dit lees uit 'n paar vertalings uit. Eers die 83 vertaling. Beywer julle allereers vir die koninkryk van God en vir die wil van God, en dan sal hy ook al hierdie dinge vir julle gee. En dan die 2020 vertaling, soek eers die koninkryk van God en sy geregtigheid, en al hierdie dinge sal vir julle bygevoeg word. Dan die Message, dis nie eintlik 'n vertaling nie, is 'n parafrase van Eugene Peterson. Hy sê dit soos volg: steep your life in God reality, God initiative, God provisions. Don't worry about missing out. You'll find all your everyday human concerns will be met. En dan die Amplified Bible, hy sê, but first and most importantly, seek his kingdom. En dan die woordjie seek word nou gehighlight hier, so hier staan aim at, strive after. So dis aim at his kingdom, strive after his kingdom and his righteousness. Nou staan daar tussen hakies hier oor die woordjie righteousness, dit is his way of doing and being right. The attitude and character of God. Soek eers die koninkryk van God en sy geregtigheid, sê die 2020 vertaling. Die 83 vertaling sê, beywer julle allereers vir die koninkryk van God en vir die wil van God. Maar nou is my vraag net op hierdie oomblik, maar hoe op aarde kan 'n mens dit doen? Waar begin 'n mens om na die koninkryk van God te soek? Ek dink aan my skoonpa, hy is so 5 jaar gelede oorlede, en terwyl hy daar op sy sterfbed lê, het hy so in die lig ingekyk na die dak se kant toe, en hy het net gesê, wat 'n groot organisasie. Hoe begin 'n mens, en waar begin 'n mens? Dit is 'n onbeskryflike grootheid, as ons aan God dink en aan sy koninkryk dink. Waar begin 'n mens? Ek was so verstom oor die ruimtetuig wat onlangs na die maan toe gestuur is. Die foto's wat hulle van die aarde afgeneem het, daar van die maan se kant af. Dit is net hierdie ronde bal, en verder is net duisternis, soos die dame gesê wat saamgegaan het. Sy het net gesê, wat haar getref het, is net hierdie geweldige donkerte rondom die aarde. En waar begin 'n mens in hierdie ewigheid soek na die koninkryk van God? Op 2 maniere veral. Ons kan dit doen deur Bybel te lees, want dit is hoe hy uitreik na ons toe en vir ons iets van hom vertel, en vir sy koninkryk wat groter is
en anders is as wat ons ooit sal kan begryp. En 'n ander manier is deur te bid. Gebed is 'n manier van soeke na God en soek na God se koninkryk. As jy staan, soek eers na die koninkryk van God. Gebed is soos die Amplified Bible sê, aim at, strive after the kingdom of God. Gebed is 'n kontak maak met die lewende God. Hy is eintlik die hele tyd besig om met ons kontak te maak. As ek nou vir jou sou vra 'n bietjie te dink aan hoe jy God belewe, dan glo ek sal daar 'n klomp dinge wees wat jy vir my sal sê, maar dit is hoe die Here met my kontak maak. Ek het dit klompe jaar gelede al ondervind, en ek ondervind dit nog steeds in my lewe, hoe God telkens op verskillende maniere kontak maak. Partykeer kan dit net wees deur iets eenvoudigs soos 'n duif wat koer. En hoeveel keer in my lewe het ek dit nie al ervaar nie. As ek met die Here praat, dan hoor ek 'n duif koer iewers, en dit is so amper asof die Here deur dit vir my wil sê, ek is hier. Maar hy is die hele tyd besig om kontak met ons te wil maak. Hy is die hele tyd hier naby, besig om sy hand uit te steek. Nou, gebed is kontak maak met God, en is ook op 'n manier 'n smagting na God. Dit is 'n manier om vir God te wys dat jy na hom smag, en dat jy meer van hom wil beleef, meer van hom wil ervaar. God smag daarna, dat ons na hom moet smag. En ons kan dit doen deur gebed, deur regtig intiem met God besig te wees. Dit is 'n soeke na die koninkryk van God, 'n smag na die koninkryk van God, soos wat ons teksvers gesê het. 'n Man met die naam H.W. Beecher skryf oor sy gebed, en hy het die gewoonte gehad om in die oggend vroeg te bid. En hy praat oor die oggend vroeg is that calm season. Dit is nou in die môre, wanneer hy nou rustig kan wees. Hy sê, a few moments with God at that calm season are of more value than much fine gold. Dis nie wonderlik nie. Dit is gebed van veel meer waarde as wat goud vir 'n mens kan wees. Ek het nou 'n paar goed oor gebed nou al gesê, maar net 3 goeders wat ek net wil onderstreep, en al 3 begin met 'n A. Gebed is aanraking met die lewende God, gebed is aanbidding, en gebed is asemhaling. Kom ons kyk net na elkeen van hierdie 3. Gebed is aanraking met die lewende God. Jakobus 4 vers 8 sê, nader tot God, en hy sal tot julle nader. Ek onthou, toe ek 'n jong teologiese student was, het ek in 'n gemeente, die moedergemeente in Klerksdorp afgelos. Dit was 'n Desember vakansie. En ek het een keer daar in die gange van die Klerksdorp hospitaal gestap en hospitaalbesoek gedoen. En ek kry toe hierdie vrou wat in nageboorte depressie gelei het. Nou dit is 'n verskriklike ding. Ek het nou intussen al 'n hele paar keer in my lewe met dit te doen gehad. Ek dink dit is nie 'n baie lekker ding vir 'n vrou om te ervaar nie. En ek praat met die vrou oor die Here, en dit is Kerstyd, en ek praat met haar oor Kersfees en al die dinge. Maar sy sê vir my, weet jy, ek bid, maar dit voel vir my nie of die Here regtig luister nie. Sy sê, dit voel vir my asof al my gebede sommer teen die dak vasslaan. En sy sê, dit voel vir my asof die Here deur agter die wolke iewers is, hy hoor my nie regtig nie. Dit voel vir my asof God nie eens bestaan nie. Het jy nou gehoor wat sy gesê het? Die woordjie voel. So dikwels gaan dit vir ons oor ons gevoelens. As ek voel die Here is nie naby nie, dan is hy nie naby nie. Maar weet julle, dankie tog. Ons Here se teenwoordigheid hang nie af van ons gevoelens nie. Want ons gevoelens is wisselvallig. Partykeer mag dit voel asof hy naby is. Partykeer mag dit voel asof hy nie regtig hoor nie. Asof hy nie belangstel in 'n mens nie. Maar hy is die hele tyd hier. Hy was nog altyd hier. Van die begin af was hy nog altyd hier. So ontsettend naby.
Hy's nie deur agter die wolke iewers nie, hy is daar ook. Maar hy's hier. Sy koninkryk is nie in die magtige, groote, donker heelal nie. Daar ook. Maar soveel meer hier. Dit is oor hom wat 'n engel vir Josef in 'n droom gesê het in Matteus 1. Hy is Immanuel, God met ons. En toe Jesus in die hemel ingevaar het, Matteus 28 het gesê, kyk, ek is by julle al die dae tot die volëinding van die wêreld. Ons Here is so ontsettend naby. In gebed is 'n hand uitsteek na hom toe wat naby is. Selfs al voel dit soms asof hy nie hier is nie. Hy is die hele tyd besig om sy hand uit te steek na ons toe. So ontsettend naby. En gebed is 'n manier om net jou hand uit te steek en met hom kontak te maak. Gebed is die brandpunt waardeur jy met hom kan kontak maak. En weet julle, hoe meer 'n mens met hom in verbinding kom, hoe meer gaan jy hom begin ervaar. Hoe meer 'n mens met hom kontak maak en jy die behoefte, die begeerte in jou lewe het om naby aan hom te wees, hoe meer en meer gaan jy hom ervaar. Hoe meer aanraking, hoe meer bewuswording. En dis wat die Message parafrase vir my so pragtig sê. Hy sê, steep your life in God reality, God initiative, God provisions. En hy woordjie steep, die Engelse verklarende woordeboek sê, dit is to soak in a liquid. Dit is letterlik om 'n spons of iets te vat en dit in water in te druk, dat dit deurweek kan word. Dat dit kan insink in die water in. En dit is hoe dit moet wees om te soek na die koninkryk van God. Ek moet soos 'n spons wees vir die hele tyd wil indrink en opslurp. En dit is hoe ek God se teenwoordigheid kan ervaar. En dis ook iets waarvoor 'n mens moet bid. Dat die Here vir mense hierdie begeerte sal gee, hierdie sigting sal gee, en hierdie smagting sal gee, om so met hom besig te wees, dat ek hom as ware soos 'n spons sal opslurp, en elke stukkie van sy teenwoordigheid dan ervaar so 'n stukkie proses gaan deurloop. Nou die volgende ene, dit was nou oor aanraking, en die tweede een gaan oor aanbidding. Openbaring 22 vers 9 sê, aanbid God. En dit is eintlik die doel van gebed, om in kontak te kom met hom, in aanraking met hom te kom, soos die eerste een wat ek gesê het, en om hom dan te aanbid. Want hoe kan 'n mens anders? As jy in kontak kom met die lewende God, en in aanraking met die lewende God kom, hoe kan jy anders as om hom te aanbid? Ons sien dit reg deur die Bybel, hoe mense in bewustheid van God gekom het, en in bewustheid van God geleef het, en 'n smagting gehad het om in aanraking met God te kom, en hulle kon nie anders as om hom te aanbid, toe hulle bewus was van wie hy is nie. Ons sien dit by Noag, en ons sien hoe die Here vir Noag geseën het, en Abraham, en Moses, Exodus 3, waar hy in kontak gekom het met die lewende God, en hy die skoene van sy voete afgetrek, en hy het sy gesig toegemaak, en hy het God aanbid. En Daniel, wat voortdurend in kontak was, en 'n behoefte gehad het, en om in aanraking met God te kom, hoe hy 3 maal 'n dag net vir God aanbid het. Dawid, die psalms, die profete, Jesus, die vroeë kerk, Paulus. Maar die vraag is nou, hoe moet ek God aanbid? Ek weet nou, ek moet hierdie sigting hê, en hierdie verlang om in aanraking met hom te kom, en ek weet ek moet dit deur gebed doen, maar hoe aanbid ek God? Gaan lees 'n bietjie die psalms. Die psalms is vol aanbidding. Dink byvoorbeeld aan Psalm 23 vers 1 tot 3, ons almal ken dit. Lees dit en aanbid God met die woorde wat in die psalms is. Hier staan, die Here is my herder. Dankie Here dat U my herder is.
U is soos 'n skaapwagter, ek is soos 'n dom skaap wat net altyd in my eie koers wil in. Maar U is my herder. U sorg my, U gee my om. Daar's niks wat my ontbreek nie, Here. Partykeer voel dit vir my, ek gaan ondergaan met my finansies. Partykeer voel dit vir my, my verhoudings loop nie reg nie. Maar niks ontbreek my nie, want U sorg vir my. U laat my neerlê in groen weivelde. U laat my, U lei my na waters waar rus is. U gee vir my krag. U lei my op die pad van geregtigheid tot eer van die naam. Here, dankie dat U altyd vooruit loop en dat U vir my sorg. So, as 'n mens vra, hoe moet ek God aanbid? Gaan lees 'n bietjie die psalms en bid deur die psalms. Daar's 'n baie mooi voorbeeld ook in Openbaring 4, waar Johannes die visioen van die hemel het. Daar staan vers 8 tot 11, hulle het dag en nag sonder om te rus gesê, heilig, heilig, heilig is die Here God, die Almagtige, Hy wat was en wat is en wat kom. En elke keer wanneer die lewende wesens heerlikheid, eer en dank toebring aan Hom wat op die troon sit, wat tot in alle ewigheid lewe, kniel die 24 ouderlinge voor Hom wat op die troon sit en aanbid Hom wat tot in alle ewigheid lewe. Hulle sit dan hulle krone voor die troon neer en sê, Here ons God, U is waardig om die heerlikheid en die eer en die mag te ontvang, omdat U alles geskep het. Deur U wil het alles ontstaan en is dit geskep. U is waardig om die heerlikheid en die eer en die mag te ontvang. Dink jouself net in die grootheid en die almag van God, in die wydheid van sy skepping, maar ook die nouheid en die engheid van sy skepping hier waar hy in die mikrokosmos ook werk en dinge skep, en hoe hy moet ons mense bemoeienis maak in hierdie onbeskryflike groot heelal, dat hy op hierdie klein stofkolletjie wat ons aarde noem, met ons bemoeienis maak. Is dit nie genoeg rede om Hom te aanbid nie? En dan die derde een, asemhaling. 1 Tessalonisense 5 vers 17 sê, bid geduldig. Dis een van die kortste verse in die Bybel. Bid geduldig. Andrew Murray het op 'n punt gesê, gebed is soos asemhaling. As mens nie asemhaal nie, gaan jy dood. En as 'n mens nou dit van toepassing kan maak, sommer vir interessantheid op gebed, as jy inasem, kan jy jouself indink, ek kom in aanraking met die lewende God, en ek aanbid die lewende God vir wie hy is. Ek asem in. Dis God se asem wat ek inasem. En as jy dit deur jou neus kan doen, dan gaan dit vir jou help om sommer net 'n bietjie ontslae te raak van al die spanning en al die klomp bekommernisse en al die goed in jou lewe. Inasem deur jou neus, 'n bewustheid van God, want is hy wat vir my hierdie lewe gee. En dan as jy uitasem deur jou mond, 'n bewustheid van wie jy is, om net vir Hom te sê, Here, hier is ek. Here, hier is al my behoeftes en my sorge. Here, ek maak sommer leeg met my sonde skuld en ek bely dit voor U. Here, en ek maak leeg, ek vra vir U om vir my by te staan in al die behoeftes wat ek in my lewe het. Dit kan nogal 'n manier van asemhaling wees om gebed te simboliseer. Inasem deur jou neus, dit is 'n bewustheid van God, want hy gee vir jou hierdie asem. En dan die uitasem, net om jouself vir God te gee. Dit is gebed. Ek wil afsluit en ek wil net sê, God smag daarna, dat ons na Hom moet smag. Dink aan gebed as 'n aanraking met die lewende God. Dink aan gebed as 'n manier om Hom te aanbid. En as jy nie weet hoe nie, gaan lees die psalms. Gaan aanbid Hom met daai mooi woorde. En dan dink aan gebed in terme van 'n asemhaling. Ek moet dit gereeld doen. Anders gaan ek doodgaan, geestelik doodgaan. Here, ons loof U saam met
die lewende wesens in die hemel. Heilig, heilig, heilig is die Here God, die Almagtige. Hy wat was, en wat is, en wat kom. Here God, U is waardig om die heerlikheid en die eer en die mag te ontvang, omdat U alles geskep het. Deur U wil het alles ontstaan en is dit geskep. Here, laat U naam geheilig word. Laat U koninkryk kom. Laat U wil ook op die aarde geskied, net soos in die hemel. Gee ons vandag ons daaglikse brood en vergeef ons oortredings, soos ons ook die vergewe wat teen ons oortree. En laat ons nie in versoeking kom nie, maar verlos ons van die bose. Amen.